Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingstyd. Lekker, is 'n voorreg dat jy saam hier, veral in Pinksterweek, hierdie tyd met ons spandeer. Nou, in Pinkster kan ek nie mis om oor Joel 2 te praat nie. Net vir jou agtergrond, en ek wil nie, Joel 2 het in 2024 by ons verjaarsdagdiens het dit na ons toe gekom. Die hele ding van moenie julle klere skeur nie, skeur julle harte. Draai heelhartig terug na die Here toe. En dan het hy klomp beloftes, en ek sal, het die Here gesê, en ek sal voorsien en ek sal waterstrome oopmaak en oorvloed en ek sal, en dan Joel 2:28, en ek sal my gees uitstort. Nou, ons het die hele tyd van die verjaarsdag af deur dit gepreek tot en met laas jaar se Pinkster, 2025 se Pinkster, en ongelooflike dienste, spesiale dienste gehad oor 'n hele 3, 4 aande, 5 aande, en dit was net amazing. Great uitstorting, jong mense, klomp goed. En so het die gemeente se alles begin verander. En dis 'n jaar later, 2026 Pinkster. En ek kyk terug en ek sien hoe ons met 'n gesonde kerk sit, gesonde personeel sit, gesonde finansies sit, getalle, welsyn, alles wat gebeur in ons kerk is net, kan dit dieselfde plek wees waar ons gepreek het 2024 en bekommer was oor die toekoms en waartoe gaan ons en wat gebeur en kerkskeuring en mense en pyn en alles so. Joel 2 is spesiaal van die uitstorting van God se Gees. En ek wil dit vir jou lees. Ek moet dit lees weer in Pinkstertyd. Joel 2:28. Hy sê: "Na hierdie dinge sal ek my Gees uitstort op alle mense. Dan sal julle seuns en julle dogters profeteer. Julle ou mense sal drome droom en julle jong mense sal visioene sien. Selfs op slawe en slavinne sal ek in daardie dae my Gees uitstort." En soos ek gesê het, ons het dit gesien gebeur. Ons sit vandag met ongelooflike kinderkerk, jeug, tieners, werkende jeug, ons silwerjare, al die groepe, selgroepe, volunteers, bedieninge, ons welsyn. Baie dankie vir hoe ek net kan sien hoe God sy Gees op die gemeente uitgestort het. En dis nie oor dit of dat nie, is oor ons het ons harte teruggedraai. Ek sê: Here, dit gaan net oor Jesus. Dit gaan net oor ons bely ons sonde en ons draai terug en U sal ons seën. So elke diens is dit my gebed. Ek bid dit vir Woensdae aande, werkende jeug, bid dit vir Vrydae aande, tieners, Sondagoggende, Woensdaeoggende en so kan ek aanhou. Elke diens, elke spesiale aanbiddingsgeleentheid, bid ek: Here, stort U Gees uit, want ons is niks sonder die Heilige Gees nie. Die vroeë kerk was niks sonder die Gees nie. Pinksterdag was die geboorte van 'n kerk wat die wêreld verander het. En so sal dit ook by Alberton wees. Ons sal die wêreld verander vanuit 'n gemeente wat sê: Here, stort U Gees uit. Soos wat U beloof het in Joël 2. Daai hele Joël 2 belofte. Maak dit waar in ons leeftyd, Here. Stort U Gees keer op keer op ons uit, op ons kinders uit, op ons mense uit, sodat ons die wêreld kan verander tot eer van die Here. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie. Ek wat intens kyk na week getalle, statistieke, ek wat intens betrokke is by die kultuur, die atmosfeer, die mood by die kerk, die behind the scenes van die kerk. Here, hoe kan ek sien hoe 'n jaar en 'n half se beloftes, se skrifte 'n hele kerk verander het, Here? En dis nie oor my of Morney of Wynand of enige pastoor of leier of Here, dis U. U het dit gedoen. En ons sit en kyk. Ek sit toeskouer wat net kyk wat gebeur as mense hulle heelhartig terugdraai na U toe en U U Gees op ons uitstort. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die oorvloed. En Here, mag ons die wêreld 'n beter plek maak met daai oorvloed. Is nie vir ons nie, is nie vir eie gewin nie. Mag ons welsyn, mag ons help, mag ons sorg, mag ons daar wees vir gebroke, stikkende mense. Stort die Gees uit sodat ons 'n groter verskil kan maak. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.